Op die 29ste van die 11ste 2020 het ek hierdie vermaning en waarskuwing vir die eerste keer van die Heilige Gees af ontvang. Luister baie mooi, hier begin ek die boodskap bring. Wat sterk op my hart gesit is. Ek moes dit met almal gedeel het. Op die 29ste van die 11ste 2020. Op nuwe jaar, die eerste van die eerste 2021 het ek weer vir die tweede keer die vermaning en die waarskuwing uitgestuur om met almal gedeel. Op die 29ste van die derde 2021 het ek weer een vir 'n derde keer die opdrag ontvang om die vermaning en waarskuwing met almal te deel. En weer op die 14/04, die 14 April 2021, viermaal het God se Heilige Gees deur my die mensdom gewaarsku. Almal wat my ken, wat saam my pad stap, sal weet wanneer hierdie waarskuwings uitgegaan. Die 29ste van die 11de 2020, die eerste van die eerste 2021, die 29ste van die derde 2021 en dan die 14/04/2021. Die vermaning en die waarskuwing was soos vol gewees. Luister mooi. Hiers God se vermaning en opdrag aan almal van ons wit brein en swart wat vandag na my luister. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou hier plaas. As dit nie van die Heilige Gees afkom nie, kan ons Hemelse Vader my hele bediening maar toemaak. Hy is my getuie van dit wat ek weer een vandag gaan uitstuur. Die waarskuwing opdrag is baie hard en duidelik. Luister na elke woord wat gespreek word. Daar staan geskrywe, Sefanja 2, 1 tot 3. Ruk julle reg, onbeskaamde nasie, voordat die besluit voltrek word, voordat die dag kom en julle soos kap word voor die gloed van die toren van die Here, voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra dat die wil van die Here, alle nederig is in die land, nederig is nie hoogmoedig is, die nederig is in die land, almal wat doen wat die Here wil, streef na geregtigheid, na nederigheid, miskien bly julle die straf gespaar op die dag van die toren van die Here. Die boodskap was hard en duidelik, ruk julle reg voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here, nie die wil van Japie en Skapie en Filies en Loek en Doek, Tiny en Toonie nie, ook nie van Satan nie, vra na die wil van die Here, streef na geregtigheid, na nederigheid. Die betekenis van dit wat ek gesê het, daar is 'n waarskuwing vir almal van ons in die land. Mense word baie gewaarsku, God gee baie tyd en kanse. Luister mooi wat ek nou gaan sê. Wat gaan God in Suid-Afrika doen? Gaan luister na my 3 leerstellings op Facebook en YouTube oor grondonteeneming sonder vergoeding. Is 'n rukkie terug. 3 leerstellings. Die eerste een was God se volk. Die tweede een grond en eiendom. En die derde een mag jy moord pleeg. Daai 3. Dit is wat God in Suid-Afrika gaan doen. Gaan luister na daai leerstellings. Na dit sal jy 100% weet wat God in Suid-Afrika gaan doen. Jy gaan moet tyd maak, jy gaan moet spasie maak, dat jy sien of jy in God se wil is, my liewe broer en suster, landsgenoot, vriend, wat jy ook al wil genoem word. Nou, dit is wat die Here in Suid-Afrika gaan doen. Ek vat volle verantwoordelikheid vir wat ek nou gaan sê. Dit is die opdrag, dit is die rede hoekom ek hierdie leerstelling vandag maak, die rede hoekom ek met jou praat, of jy broer of sister, of jy my ken of nie, of jy landsgenoot is, of jy die president is, of jy een leier is, advokaat, dokter, ek gee nie om wie en wat jy is, of jy die beste rugby speler, die mooiste sanger is, ek vat verantwoordelikheid vir wat ek nou na die tafel toe bring, en vandag steek ek my kop uit, vandag het die tyd van afrekening aangebreek, God gaan optree, God het my bemagtig, God het my die gesag en die autoriteit gegee om die volgende woorde in sy naam uit te spreek. Hoor julle wat ek sê? Ek vat volle verantwoordelikheid. So sê die Here, die God van Israel, die God van Abraham, Isak en Jakob, hy is God van volke en nasies, hy wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. En in sy seun Jesus Christus, die Messias, die lam van God, hy wat waardig is om die boek oop te maak en die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom. Die tyd van afrekening, van straf en vergelding het aangebreek. God gaan optree. Ek sê dit alles vandag in Jesus Christus se kostbare naam. Amen.
My liewe broer, sister, landsgenoot, vriend en vriendin, familielid, familie, ouers, broers, susters, skoonfamilies. Ek is nie 'n waarseer of 'n doemprofeet nie. Net die tyd sal leer. Baie mense beskuldig my dat ek dink ek is God, maar nee, ek is nie. Ek is God se seun. Sy Heilige Gees manifesteer deur my. Baie beskuldig my van hoogmoedigheid en hoogsheiligheid. Ek dink ek is beter as ander. Ek like om oor te oordeel en verdeeldheid te saai. Ek gee ver te veel lof en eer en erkenning aan Satan en al sy bose magte, aan 'n vyand wat klaar verslaan is. Maar vandag steek ek my kop uit. Put your money where your mouth is, sê hulle vir my. Nou dit is wat ek vandag doen. Voor die hele wêreld openbaar ek myself. Ek staan 100% op wat ek glo en op wat ek van die Heilige Gees ontvang het. In 1 Konings 18 en in 1 Konings 22 kan julle gaan lees hoe God deur twee profete, Elia en Micha, tussen baie ander profete sy perfekte wil vir die mense vir die aarde geopenbaar het. God het kragtig deur hulle gepraat en gemanifesteer. Hulle albei het 'n groot prys betaal vir hulle salwing en bedieningswerk vir die Here. Net soos Paulus en Petrus, Johannes, Filippus, Jakobus, Stefanus ook betaal het. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Ek het my hele lewe vir hierdie bediening gegee en opgeoffer. Vir 8 jaar plus het ek mense vermaan, gewaarsku, getuig, bemoedig en kragtig weer lê, bestraf en geleer uit God se woord uit. Mense wil nie luister nie. Tientalle van hulle lewe vandag nog in sonde. Hulle volhard in hulle sondige natuur. Hulle maak van al ons vermanings en opofferings 'n grap. Maar vandag is die lyn getrek. Ek hoop jou lewe is reg. Ek hoop jou huis is gesalf en geestelik skoongemaak. Van hier af was ek my hande in onskuld oor jou lewe. God in die hemel weet, ek het my heel beste vir hom gegee. Ek het alles, maar alles opgeoffer. In hierdie bediening het ek geleer om 'n krokodilvel te hê. Smartvrate en die wat hulle self bejammer, sal jou geestelik leegsuig as jy vir hulle kans gee en hulle nie stop nie. Baie van hulle wat klaar geval het, was gewaarsku. Hulle bring alles oor hulle self. Ek het absoluut geen simpatie met die van hulle wat nie wil luister nie. Jy het nie net my woorde verwerp nie, maar ook die woorde van die Heilige Gees wat deur my gepraat het na jou toe. Jy is vir jou eie val verantwoordelik. Soms kom Satan soos 'n wolf in skaapklere na jou toe om kat en muis met jou te kom speel. Maar deur die krag van die Heilige Gees en deur die wysheid van die Heilige Gees laat God my altyd triomfeer oor my vyande. God gee altyd vir my die oorwinning. Ek staaf en bevestig vandag al God se woorde wat hy aan my met kragtige skrif wat hy vir my gee met kragtige skrifte en vermaanings uit God se woord. Dit wat ek nou gesê het, wat ek uitgespreek het in die naam van die Here, gaan ek nou staaf en bevestig met skrifte wat God vir my gegee het uit die woord van God uit die Bybel uit. Wat 'n profeet uit sy mond uitspreek, moet hy altyd met die woord van God kan staaf en bevestig. Vandag vat ek volle verantwoordelikheid vir wat ek uitgespreek het in Jesus Christus se kosbare naam. Mag God se perfekte wil geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil, ikone se wil, politieke leiers se wil of partye se wil, geldmagnate of oorsee se landsleiers se wil of ons land se president, sy kabinet, ons regering se wil nie. Nee. Mag die God van Abraham, Isak en Jakob se perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Skrifte aan my wat bevestig dat God gaan optree. God het dit gestaaf en bevestig uit die Bybel, die woorde wat ek uitgespreek het. Die tyd van afrekening het aangebreek. Ek gee die dag, die datum, die skrifte, die uitlegte en die betekenis van elke skrif wat ek van God ontvang het. Daar staan geskrywe, luister baie baie mooi. Op die 7de van die 6de 2022, toe gee die Here vir my Esegiël 12 vers 21 tot 28. Die opskrif wat ek gesê het sal nou gebeur. Ek lees dit vir julle, die woord van die Here tot my gekom, mens, wat 'n spreekwoord is dit wat julle oor die land Israel het? Julle sê die tyd gaan verby en daar kom niks van al die gesigte nie. Sê vir hulle, so sê die Here my God, ek maak 'n eind aan daai spreekwoord.
Hulle sal hom nie weer in Israel gebruik nie. Sê vir hulle die tyd kom vinnig nader en so ook die vervulling van elke gesig. Daar sal nie meer vertel word van gesigte wat nie daar was nie. En daar sal nie meer gladde waarsee praatjies onder Israel wees nie. Ek die Here sê wat ek sê en dit gebeur en word nie meer uitgestel nie. In julle tyd weer barstige volk sê ek dit en ek sal dit doen sê die Here my God. Die woord van die Here tot my gekom, mens, die Israeliete sê die gesig wat hy sien, gaan oor lang tye. Hy kondig dinge aan vir die verre toekoms. Sê vir hulle, so sê die Here my God, niks van wat ek gesê het sal meer uitgestel word nie. Wat ek gesê het sal nou gebeur, sê die Here my God. Die betekenis, die uitleg van dit wat ek vir julle gelees het, die tyd van afrekening het gekom, God gaan nou optree. Nou die volgende skrif op dieselfde dag was Habakuk 1 vers 5 tot 11. Ek gaan iets doen, is die opskrif daar wat die Heer vir my gee. Die Here het geantwoord, kyk na die ander nasies, julle sal verstom staan oor wat julle sien. Ek gaan nog tydens julle lewe iets doen wat julle nie sal glo as dit vir julle vertel word nie. Ek gaan die Galdeers laat kom, die wrede woeste nasie wat dwars oor die aarde rondtrek om lande te verower wat nie hulle sin is nie. Hulle is 'n nasie wat vrees en ontzag inboesem. Hulle ken nie een wet, een trots, hulle eie. Hulle ken net een wet, een trots en dit is hulle eie. Hulle perde is vinniger as luiperd, vuriger as hongerwolwe. Hulle ruiters kom aan op 'n galop. Hulle kom van ver af, hulle vlieg soos arende wat op hulle prooi neerskiet. Hulle hele leermag kom om verwoesting te saai. Hulle kom aangestorm soos die ooste wind en maak kryggevangenes by mekaar soos sand. Die Galdeers dryf die spot met konings en lag magshebbers uit. Hulle lag oor al die vestingstede. Hulle gooi grondwalle teen die stede op en neem hulle in. Dan jaag hulle verder. Hulle trek verby soos die wind. Vir hierdie sondige nasie is sy eie mag sy God. Die betekenis uitleg van daai skrif. God gaan optree, die tyd van afrekening het aangebreek. Dan op dieselfde dag het ek hierdie skrif ook gekry, 2 Koning 17 vers 7 tot 14, rede vir God se optrede. Dit het gebeur, dit gaan gebeur, dit het gebeur, omdat die Israeliete gesondig het teen die Here hulle God, wat hulle uit Egipte laat wegtrek het, onder die mag uit van die Farao, koning van Egipte. Maar hulle het ander gode vereer en geleef volgens die gebruike van die nasies wat deur die Here verdryf is om vir die Israeliete plek te maak. Gebruike wat deur die koning van Israel nagevolg is. Die Israeliete het die Here hulle God dinge toegedig wat nie waar is nie. En toe vir hulle hoogtes gebou oral waar hulle gewoon het. Van plekke af waar net 'n wagtoring was tot in die vestingstede. Hulle het klippilare en gewyde palen opgerig op elke hoë rand en onder elke groen boom. Op elke hoogte het hulle wierookoffers gebring, net soos die nasies wat deur die Here verdryf is om vir die Israeliete plek te maak. Met die verkeerde dinge wat hulle gedoen het, het hulle die Here uitgetart. Hulle het die stinkende afgode gedien wat die Here hulle uitdruklik verbied het. Die Here het Israel en Juda deur elke profeet en siener gewaarsku, bekeer julle van julle verkeerde paaie. Kom my gebooie en my voorskrifte na volgens die hele wet wat ek julle voorvaders beveel het, wat ek deur my dienaar die profete aan julle gegee het, maar hulle wou nie luister nie. Hulle was net so hardkoppig soos hulle voorvader was, ook nie op die Here hulle God vertrou het nie. Die betekenis van daai skrif, die uitleg, kinders van die Here dwaal af. Hulle maak geensins die probleme in die land en in die wêreld beter nie, dis absoluut die Christene het geword soos die wêreld, soos goddeloos is definitief. Dan op die 10de van die 6de maand 2022 gee die Here vir my hierdie skrif. Jesaja 13 vers 9 tot 16. Die dag van die Here het nou gekom, dit is 'n wrede dag, 'n dag van gramskap en gloeiende toren, 'n dag waarop die land verwoes en sy sondaars uitgeroei word. Die sterre en die sterrebeelde sal nie meer lig gee nie. Die son sal al donker wees wanneer hy opkom, die maan sal ophou lig gee. Ek sal die land straf oor sy boosheid, die goddeloses vir hulle sonde. Ek sal 'n einde maak aan die hoogmoed van die vermetelis. Ek sal die wat hoogmoedig en verwaand is verneder. Ek sal mense skaarser maak as suiwer goud. Skaarser as goud uit die vir. Ek sal die hemel skud, die aarde sal uit sy plek uitgeruk word. Ek die Here die Almagtige doen dit. In my graanskap die dag wanneer my toren ontvlam,
soos 'n ribbok wat opgejaag is, soos 'n skaap wat nie opgepas word nie, so sal die mense uit Babel pad gee, elkeen na sy eie volk toe, so sal elkeen na sy eie land toe vlug, wie gevang word sal doodgesteek word, wie ingehaal word sal om die lewe gebring word, hulle babaatjie sal voor hulle oë pap geslaan word, hulle huise geplunder en hulle vrouens verkrag word. Die betekenis, die uitleg van daai skrif wat die Here vir my gee, moeilike tye lê voor in die land, God gaan straf en optree. Toe op die 12de van die 6de 2022, die gee die Here die volgende skrif vir my, Nahum 3 vers 5 tot 7, Ek tree teen jou op, sê die Here die Almagtige, ek sal al jou klere uittrek, ek sal volke jou kaal liggaam laat sien, koninkryke die skande van jou naaktheid, ek sal jou aan minagting prys gee, ek sal mis op jou gooi, en van jou 'n spektakel maak, dat elkeen wat jou sien, van jou af sal pad gee, en sê Ninive is verwoes, wie is daar, wat hom jammer kry, waar sal ek gaan soek na mense wat jou kan troos? Die betekenis van daai skrif, die uitleg wat God vir my gee, die Here gaan optree teen die sondige mensdom. Dan op die 13de van die 6de 2022, Sagaria 14 vers 1 en 2 gee die Here vir julle. Die dag van die Here kom, wat in jou buit gemaak is Jerusalem, sal binne in jou verdeel word. Ek sal al die nasies by mekaar maak vir 'n oorlog teen Jerusalem. Die stad sal ingeneem word, die huise sal geplunder word en die vrouens verkrag word. Die een helfte van die stad se inwoners sal in ballingskap gaan, maar die ander helfte sal nie uit die stad verwyder word nie. Die betekenis uitleg van daai skrif wat God vir my gegee het, die Here gaan optree weer eens. Die 14de van die 6de 2022 gee die Here vir my Joël 3 vers 9 tot 14. Sê vir die nasies, maak julle klaar vir oorlog. Roep julle dapper manne op. Hierdie is Joël 3 9 tot 14. Al julle soldate moet opruk en nader storm. Maak swaarde van julle ploegskare en spiese van julle snoeiskerre. Selfs die swakke moet sê, ek is 'n dapper soldaat. Maak gou en kom, al julle nasies van die omgewing, dat hulle by mekaar kom en bring u leermag af daarheen, Here. Die nasies moet aanstorm en opruk na die Josafatlaagte toe, want daar sal ek met 'n hoofletter sit om al die nasies van die omgewing te straf. Hulle sondes is baie, steek die sekel in, want die oes is ryp, kom trap, die paarskuip is vol, wynkuipe loop oor. Daar is mense, nogmaals mense in die beslissingslaagte, want naby is die dag waarop die Here sal straf in die beslissingslaagte. Betekenis uitleg van daai skrif, die Here gaan optree weer eens. 21.06.2022 gee die Here vir my Amos 1 vers 11 en 12. So sê die Here, selfs as Edom net 3 keer sonde gedoen het, sou ek sy straf nie herroep het nie. Maar nou het hy 'n 4de sonde daarby gevoeg. Hy het die Israeliete sy broers agtervolg met die swaard en broederliefde verloon. Hy het hulle in sy toren verskeer, sy woede het bly kook. Daarom sal ek in Teman 'n vuur laat losbreek en dit sal die mooie huise van Bosra verteer. Betekenis uitleg van daai skrif, die Here gaan verseker optree. Toe kry ek weer op die 25ste van die 6ste 2022 die volgende skrif in sy uitleg. Die Here wil hê ek moet dit met julle deel, dis hoekom hy dit vir my gee. Jeremia 47 vers 1 tot 7. Die woord van die Here wat tot die profeet Jeremia gekom het, dat handel oor die Filistyne voordat die Farao vir Gaza verower het. So sê die Here, daar kom vloedwater uit die noorde. Dit word 'n stroom wat oor sy walle stoot. Dit stroom oor die land en alles in hom, oor die stad en sy inwoners. Mense skree, al die inwoners van die land huil wanneer hulle hoor hoe die perde pote klap. Die stryd waar ons dree en die wiele raas. Paas draai nie om hulle kinders te help nie, hulle hande hang slap. Die dag het gekom waarop al die Filistyne uitgeroei word, waarop elkeen wat vrygekom het en vir Tyrus en Sidon kan help, doodgemaak word. Die Here gaan die Filistyne uitroei, die wat nog oor is van almal wat van Kaftor eiland afgekom het. Gaza sal rou met kaal geskeerde kop, Askelon sal woordeloos staan. Julle wat nog oor is daar op julle vlakte, hoe lank gaan julle van smart bly stik en sny? Ag swaard van die Here, hoe lank nog voor jy tot rus kom? Gaan terug na jou stede toe, hou op, bedaar tog. Maar hoe kan hy tot rus kom as die Here hom die bevel gegee het, hom 'n werk gegee het in Eskelon en op die Sekus? Betekenis en uitleg van daai skrif wat die Here vir my gee, die Here gaan optree in die land.
Toe kry ek weer op die 27ste van die 6ste 2022 die volgende skrif. Jeremia 44 vers 7 en 8. So sê die Here die Almagtige God, die God van Israel, waarom bring julle die groot ramp oor julle self, oor elke man en vrou, elke kind en suigeling in Juda, sodat daar niks van julle oor is nie? Julle tart my met wat julle doen, julle offer aan ander gode in hier in Egypte waar julle kom woon het, so roei julle julle self uit en sal die mense op die hele aarde julle name as voorbeelde gebruik wanneer hulle mekaar iets wil sleg, iets slegs wil toewens of wil verneder. Die betekenis uitleg van die skrif, mense bring alles oor hulle self, dis absoluut die waarheid, hulle bring alles oor hulle self, dis absoluut die waarheid. Die 28ste van die 6ste 2022, toe gee die Here vir my, Haggai 1 vers 2 tot 12, ek lees het vir julle, dit is vir die Here belangrik dat hy dit lees, dit moet, jy moet onthou, dit gaan in die geestesrealm in, dit wanneer die swaard swaai, dit is die Here se wil wat tans geskiet hierso. So sê die Here, die Almagtige, Haggai 1 vers 2 tot 12, hierdie volk sê, dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. Toe het die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom. Is dit nie nou die tyd vir julle om die, is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon terwyl my huis in pyn lê? Daarom so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n daglone wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry. En wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom? Vra die Here die Almagtige, omdat my huis in pyn lê terwyl elkeen van julle hard besig is om aan sy eie huis te werk. Dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs teruggehou het. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring, die wyn en die olie en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier en oor alles waarmee die mens om besig hou. Toe het Saribabel, seun van Sitiel, en die hoofpriesters Jesua, seun van Josadat, en almal wat van die volk oorgebly ter harte geneem wat die Here hulle God gesê het, wat die profeet Haggai in opdrag van die Here hulle God gesê het, die volk was vervul met onsag vir die Here. Die betekenis en uitleg van daai skrif, die moeilike tye bring die mense oor hulself omdat hulle God verwerp het en die Bybel nie gehoorsaam nie, hart en duidelik. Dan op die 6ste van die 7de maand, dis eergister, die 6ste van die 7de 2022, toe gee die Here vir my Jeremia 44 vers 18 tot 22. Dit is vandat ons opgehou het om vir die hemelkoniging wierookoffers te bring en drankoffers uit te giet, dat ons aan alles gebrek het en dat ons sterf deur oorlog en deur hongersnood. Die vrouens het bygevoeg, dink jy ons het sonder die medewete van ons mans vir die hemelkoniging wierookoffers gebring en drankoffers uitgegiet en vir haar offerkoekies gebak, wat so sy lyk? Toe sê Jeremia vir al die mense, vir die mans en die vrouens, vir almal wat hom so geantwoord het, het die Here nie juist gedink aan die wierookoffer wat julle in die stede van Juda en op die strate van Jerusalem gebring het nie? Julle en julle voorvaders, julle konings en julle ambtenare, het hy nie juist dit in ag geneem nie? Hy kon julle gruweldade, julle afskuwelike dinge wat julle gedoen het, nie langer verdra nie. Daarom het julle land 'n pynhoop geword, iets wat mense met afgryse vervul en wat as voorbeeld genoem word wanneer mense ander iets slegs toewens. 'N Land sonder inwoners soos dit vandag is. Die betekenis en uitleg van daai skrif wat die Here vir my gee, God straf vergeld, want dit wat gebeur in die land en in die wêreld is 'n gruwel in sy oë. Nie net in ons land en die wêreld. God straf en vergeld, want dit wat gebeur in die land en in die wêreld is 'n gruwel in sy oë. Mense lewe of God nie bestaan nie. Verstaan jy? As jy kyk na demokrasie, dis 'n vervalle stelsel, my liewe broer en suster, landsgenoot. 'N Stelsel waar die hemelse God gelykstel met aardse gode. Jy sal God in jou hele lewe nooit so dien nie. Kyk hoe word aborties goedgekeur. Hoe word kinders doodgemaak? Aan die een kant wil hulle moan en groan omdat hoeveel kinders hy daar by die skool doodgeskiet is. Dan loop hy deur die gang na die volgende deur toe, dan keer hulle aborsie goed. Weet jy wat, hulle flous hulle self, hulle is geestelik blind en doof, hulle redeneer soos dwaase. Nou,
Die woorde vermanings is hard en duidelik, my liewe broer en sister, julle kan hoor wat God gee. God is keelvol vir alles en almal wat van hom, van Jesus en sy woord, een bespotting maak. Mense wat lewe of hy nie bestaan nie. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan.